Boys en dames en coaches en ooms en tannies. Robbie het my eintlik bietjie in die diepkant ingegooi, het my vanoggend gesê ek gaan moet praat vandag. Maar as ek vir julle eerlik moet wees, ek het laas jaar seker Januarie se kant by Van der Stel begin en ek het toe nooit gedink ek gaan hier bo moet staan en 'n speech gee nie. Anders sou ek nie gejoin het nie. Maar die feit dat ek nou hier staan en actually nogals nervous is om voor julle almal te praat, beteken net Van der Stel is eintlik 'n regtig spesiale plek en dat dit net binne 'n jaar so diep in my hart en so baie vir my kan beteken dat ek nou bereid is om hier te staan, is regtig 'n special ding en ek wil vir julle almal dankie sê dat ek hier kan betrokke wees. Die Oorlogs is so half word gesien as 'n stepping stone vir die Leeu's en die Vikings en is baie van ons boys wat actually trofees gewen het, al het ons nou nie. Maar ja, die jaar was regtig vir my 'n amazing jaar en kon nie dink om dit sonder julle boys te doen nie. Dit was regtig vir my 'n voorreg om vir julle kaptein te wees, al was ons ongelukkig runners up. Ja, baie dankie. So.